Goeiedag geliefdes. Weer eens 'n lieflike Sabbat wat ons ondervind het saam met ons Verlosser. Maar voor ons begin, kom ons slegs begin met gebed. Ons dierbare, kosbare Vader in die hemel, wat 'n wonderlike boodskap het ons vandag weer ervaar en ontvang, sodat ons dit in ons harte kan bewaar, maar ook met ander kan deel. Here, wat 'n wonderlike tydperk het ons weer in U huis gehad, om saam met ons medebroers en susters in die geloof, in die waarheid, met mekaar te kan gesels en te kommunikeer, en ook saam met U te kan wees, en na U woord te kan luister, die woord wat waar is. Here, wees met ons met die sabbatsluiting nou, en dat ons weet, U is altyd daar vir U skepsele. So bid ek tot eer van die groot en heilige naam, Jesus Christus. Amen. Vandag gaan ons praat, ons het 'n week terug dit in ons sabbatles ook gehad, en dit gaan oor die Samaritaanse vrou. Maar ek het dit getitel Die Lang Pad. In Johannes 4 vers 14, maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Die verhaal in Johannes 4 van die Samaritaanse vrou is alom bekend. Jesus neem die kort pad deur Samaria na Galilea. Die Samaritaanse vrou egter skaam oor haar sondige lewe, deur haar gemeenskap verworpe en bespot, stap met haar waterkruike in die hitte van die middagson om water by die put van Jakob te skep. Die pad is 'n ompad, 'n langerige pad, 'n stowwerige, klipperige pad. Elke dag het sy hierdie pad gestap, water geskep en die swaar kruike weer na haar huisie teruggedra om die skande van die veroordeling van mense vry te spring. Jesus het by die put vir haar gewag, en die mees ongevraagde en verrassende ding gedoen. Hy, 'n Jood, vra 'n Samaritaanse vrou om water. Die liefdevolle en takvolle benadering van hierdie Jood het haar laat steier. Hy ken selfs haar lewe, en weet slegs van haar af, en dan bied hy nog die lewende water haar aan. Sy sal nooit weer in die middagson met stowwerige, klipperige pad hoef te stap nie. Sy sou vry wees van die glure en geskinder van die vroue om die put, en sou rustig by haar huisie kon skuil. Min wetend dat die vooruitsig na lewende waters vir haar vervul sou word, deurdat Jesus haar binneste verander het. Daardie dag sou sy onbeskaamd na die dorpie terughardloop en uitroep, ek het hom gevind, die Messias waarvan die profete voorspel het. Sy sou die lewende water ontvang, verlossing, vergifnis, vry van skande en bespotting, en bovenal die Messias ontmoet en aanvaar. Sy sou getuienis van die verlossing van sonde, die lewe en dood van die Messias beleef. Hoewel, hoeveel van ons stap nie dalk ook die lang pad van vermoeiens, sorge en laste, die klipperige paaie van die lewe om water in gebarste reënbakke te skep, bakke wat geen water hou en nie jou dors kan les nie? Is jou voete deurgeloop op die stowwerige lang paaie van die lewe, die alleen paaie, die afdraai paaie, die kronkel paaie, skande paaie, paaie na die dood? Soms laat God toe dat jy die swaar kruike van onsuiwer water dra,
om jou juis na die lewende water te lei. Hoe dit ook al mag wees, aan die einde van die pad lei die pad na die fontein van lewende water. Jesus wag vandag by die put van lewende water vir u. Gee hom jou hart, jou bekommernisse en ook jou dors. Hy sal die waterkruike vir jou dra en jou dors les. Hy sal jou van die kronkelpaaie verlos en jou na die regheid pad, na die ewige lewe lei. Laat ons daardie besluit neem, elke liewe dag van ons lewe. Elke dag is dit noodsaaklik dat ons die lewende water sal drink. En weet, Jesus Christus is die enigste weg, waarheid en lewe. Kom ons bid saam. Ons dierbare, kosbare, heilige Vader in die hemel, weer eens dankie vir hierdie kosbare waarhede wat U vir ons gee, wat U vir ons in U skrif gegee het, dat ons weet elke bladsy wat ons blaai, wat ons lees, moet ons weet, die lewende water is vir ons daar. Here, gee ons die insig en die wysheid vir die week wat voorlê, en laat ons nooit ooit sal vergeet dat U is die lewende water. So bid ek tot eer van die groot en heilige naam, Jesus Christus. Amen. Voor ons die week ingaan, wil ek graag dat julle na hierdie lied sal luister van die lewende water. 'N voorspoedige week vir julle verder. Tot ziens. Like the woman at the well, I was seeking for things that could not satisfy. And then I heard my Savior speaking, draw from my well that never shall run dry. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. There are millions in this world who are craving the pleasure earthly things afford, but none can match the wondrous treasure that I find in Jesus Christ my Lord. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. Fill my cup, Lord, fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. I lift it up, Lord. Fill my cup, fill it up, and make me whole.